Oh Jelle, dis M-Kids tyd. Oh yeah, oh yeah. Kan jy dit saam met my sê? Dit is M-Kids tyd. Oh yeah, oh yeah. Jou weer. Dit is M-Kids tyd. Oh yeah, oh yeah. My weer. Dit is M-Kids tyd. Oh yeah, oh yeah. Kom ons begin. Hallo maatjies. Kyk hierdie hart julle. Sien julle hoe klop hy? Klop, klop, klop. Sien jy die brein? Kyk net hoe dink hy. Slim gedagtes wat vinnig in en uitgaan, né? Nee? Nou, het jy geweet, Jesus het ons gemaak om te kan dink en voel? Hy het vir ons hart gegee en 'n brein. Ons kan aan baie dinge dink, maar ook aan hoe dit met ander gaan en saam met ander voel. Jy sien dalk iets en dink aan hoe moeilik dit vir iemand moet wees en dan voel jy ook sommer hartseer saam met hulle. Kan ek vir julle 'n voorbeeld gee? Kom ons sê jy sien iemand wat val. Jy dink hoe seer dit moes gewees het en hoe jy voel dat jy jammer voel vir daardie persoon wat seer gekry het. Of jy sien iemand wat huil. Jy luister dat sy sê dat haar hondjie dood is en jy huil sommer saam met haar want jy voel saam met haar hartseer. Vandag gaan ons kyk hoe Jesus ook aan ander gedink het en saam met ander gevoel het. Hy doen 'n ongelooflike wonderwerk omdat hy regtig omgee. Wil jy hoor watter ongelooflike ding hy gedoen het? Dan moet ons sommer nou dadelik die Bybel oopmaak en lees. Kom ons lees saam uit Johannes 11. Maatjies, onthou, Johannes is in die Nuwe Testament en Johannes vertel ons alles van Jesus se lewe. Kom ons lees saam. 'N sekere man met die naam Lazarus was siek. Hy was van Betanië, die tuisdorpie van Maria en haar suster Martha. Dit was Maria wat die Here met aromatiese olie gesalf het en toe sy voete met haar hare afgedroog het. Dit is haar broer Lazarus wat siek was. Sy susters het toe vir iemand na Jesus toe gestuur om te sê: "Here, kyk, die een wat U liefhet, is siek." Toe Jesus daar aankom, het hy uitgevind dat Lazarus al 4 dae in die graf was. Jesus begin toe huil. Die Jode sê toe: "Kyk net hoe lief was hy vir Lazarus." Jesus het weer bewoog geword toe hy by die graf kom. Die graf was 'n grot met 'n klip wat voor die opening gerol was. Daarop het hulle die klip weggerom. Jesus het sy oë hemelwaarts gerig en gesê: "Vader, ek is dankbaar teenoor U dat U na my geluister het. Ek weet dat U altyd na my luister. Tog het ek dit gesê ter wille van die skare wat hier rondom ons staan, dat hulle kan glo dat U my gestuur het." Nadat hy dit gesê het, het hy in 'n kragtige stem uitgeroep: "Lazarus, kom uit!" Die dooie het uitgekom, sy voete en sy hande nog toegedraai in doeke en sy gesig nog verbind met 'n kopdoek. Jesus sê vir hulle: "Maak die doeke los en laat hom gaan." Wow, wat 'n wonderlike verhaal. Maatjie, Jesus het regtig baie omgegee vir mense. Hy gee vandag nog om. Hy gee vir jou en my om. Hy hoor die nuus van sy vriend wat baie siek is. Almal is bekommerd. Toe Jesus by Lazarus sy vriend se huis aangekom het, was hy dood. Jesus sien dat almal hartseer is en huil. Hy voel in sy hart saam met hulle en is saam met hulle hartseer. Hy huil vir sy vriend en vir almal wat swaar kry oor hierdie dood. Hy voel jammer en hy gee hulle om. Hy voel saam. Die klip voor die graf word weggerol. En Jesus doen iets wonderlik. Regtig fantasties. Wil jy weet, maatjie? Kan jy onthou wat ons in die Bybel gelees het? Jesus laat Lazarus weer lewe. Hy is nie meer dood nie. Wow! Jesus is die enigste een
wat zulke dingen kan doen. Hij laat niet altijd allemaal uit die doodheid opstaan, nie, maar op hierdie dag doen hij een wonderwerk. Maaikie, denk jij ons kan ook, soos Jesus denk, aan ander mense en saam met hulle voel? Ons kan saam huil, as dit met iemand sleg gaan. Of hy hartseer is, of wanneer hy bly is, kan ons saam met die persoon voel. Jesus wys ons deur sy lewe, dat ons vir mekaar moet omgee. Hy leer ons om soos een groot familie saam deur hierdie wonderlike, maar ook moeilike tye te kan gaan. Ons kan saam huil en ons kan saam lag. Dit is eintlik baie spesiaal. Ons lewe die lewe so saam terwyl ons uitkyk vir die wonderwerke wat Jesus vandag nog doen. Ek vind my krag in die Here, in sy woorde, in sy mag. Ek is gevul met sy vrede, met sy liefde, met sy krag. Want ek dra die belt van die waarheid, die helm van verlossing, die skoene van bereidheid om die goeie nuus te deel. Die harnas van geregtigheid, die skild van geloof, die swaard van die gees waarmee ek veg is Godse woord. Ek vind my krag in die Here, in sy woorde, in sy mag. Ek is gevul met sy vrede, met sy liefde, met sy krag. Want ek dra die belt van die waarheid, die helm van verlossing, die skoene van bereidheid om die goeie nuus te deel. Die harnas van geregtigheid, die skild van geloof, die swaard van die gees waarmee ek veg is Godse woord. Die belt van die waarheid, die helm van verlossing, die skoene van bereidheid om die goeie nuus te deel. Die harnas van geregtigheid, die skild van geloof, die swaard van die gees waarmee ek veg is Godse woord. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U saam met ons voel en verstaan hoe ons voel. Help ons om te gee, soos wat U vir ander ook omgee. Amen. Baie julle.